So in groep 2, onthou daar's 3 groepe in voegwoorde. En groep 2 is die groep waar jy die voegwoord in die middel sit, maar jy vat die werkwoord en jy bring die werkwoord na jou. Ons het al gesê dat voegwoorde soos die liefde is. Check die persoon uit, soos die sin, die voegwoord, die sin, geen verandering nie, die werkwoord, jou se hart, bly waar dit moet wees, maar in groep 2, dan sê jy, hallo, en jy gaan so 'n bietjie na by die ou, so jy bring die werkwoord uit die groep, uit die sin 2, langs die voegwoord, sin, voegwoord, werkwoord van die tweede groep, hallo, hallo Superman, weg langs jou, en dan die rest van die sin, van sin 2. In groep 3 is dit waar ons nou ek kan nie Superman gebruik nie, want ek is lief vir hom, so, hallo Batman, nee, ek is jammer, ek is nie meer lief vir jou nie, en daar gaan Batman reg na die einde van die sin toe. Sin, gaan naar die einde van die sin, so sin, voegwoord, res van die sin, buiten die werkwoord, buiten is except, en dan die werkwoord aan die einde van die sin. Maar in die coronavirus tyd, die grendeltyd is lockdown tyd, het ek gedink, miskien is voegwoorde soos hoe ons nou voel, ons is een juffrou Kannie, so bietjie oorgewig, so bietjie vet, maar normaal. En dan in groep 2, is ek in grendeltyd. So nou gaan ek na die yskas toe, want is net warm toe ek loop, of die kombuiskas, en ek kry lekker nou, en ek eet die lekker nou, njam, so ek word so bietjie vetter. So die voegwoord raak 'n bietjie vetter in groep 2. Twee vetter. En in 3 gaan ek op die eet, ek is nie meer grendeltyd nie, gaan terug skool toe, hoep, die werkwoord aan die einde, go for it, werkwoord aan die einde van die sin, en ek is weer mooi, maar actually moorder as ek nog ooit was, so dan is dit groep 3. Normaal, vetter, skinny. So in groep 2, vat ek my lekker naie, en ek eet het, dan word ek vetter. Ek vat die werkwoord in die tweede sin en ek eet het, ek sit het reg langs die voegwoord, jam, en nou is ek 'n bietjie vetter. So ouens, jy moet weet, in groep 2 is die werkwoord in sin 2 langs die voegwoord, langs die conjunction. Partners in crime. Reg so? So, ek vat byvoorbeeld done, then, ek gaan na die yskas, dan, ek gaan na die kombuis, dan eet ek my sjokolade. Het jy gesien wat ek gesê het? Ek eet my sjokolade, dan eet ek my sjokolade. Daarna eet ek 'n sjokolade. Ek eet 'n sjokolade, daarna eet ek 'n sjokolade. Ek is honger, dus eet ek 'n sjokolade. Ek is honger, daarom is 'n werkwoord. Is die sjokolade my held? Hulle sjokolade. Ek is in groep 2, so is gaan langs my, eet gaan langs my. Langs die conjunction. Derhalwe, ek is honger, derhalwe, koop ek 'n sjokolade. Koop is 'n werkwoord. Dit kom langs derhalwe. Ek is versadig, nogtans, nevertheless, eet ek 'n sjokolade. Kan jy sien wat gebeur? In die tweede sin kom die werkwoord na die conjunction. Thank you.
Ek loop naar die kombuis. Anders is ek verveeld. Is 'n voegwoord. Ek eet gevolglik tel ek gewig op. Tel op. Wanneer 'n voorsetsel aan die einde is en dit was in groep D, sal dit wees anders sal ek gewig omdat ek gewig optel. Maar as ek sê anders tel, dan breek dit die werkwoorddeel gaan na die begin. Die voorsetsel bly aan die einde van die sin. Tel ek gewig op. Ek eet sjokolade al weet ek dis verkeerd. Weet, nou, dit is 'n werkwoord, so dit kom langs al is my voegwoord, al weet ek dis verkeerd. Ek eet die sjokolade toe, is ek versadig, toe, then. Toe is ek versadig, toe, the then is in groep 2, maar the when is in groep 3, onthou daai 2. Sjokolade, buitendien weet ek dis 'n verkeerde ding om te doen. Ok, so die voegwoord, die werkwoord na die voegwoord. Intussen, ek eet 'n sjokolade, intussen bak my ma pannekoek. Bak, to bake, is die werkwoord kom na die voegwoord. Verder, ek eet die sjokolade, verder dink, ek aan plaatkoekies, pannekoek en brownies. So, 2 is naby, 2 is by. Die in die tweede groep is die werkwoord by die voegwoord. Kan onthou nie, hulle begin allemaal met de, meeste begin met de, dan, daarom, dus, derhalwe, maar. Jy moet verantwoordelikheid neem en jy moet gaan leer, watter voegwoord is in watter groep. Doen jouself die gunst.